Okay, en dan terug nou op die klein plaas. Wanneer sal jy sê was jy het ingekom by hom JJ, wat het toe gebeur dat jy eventueel kon aandele kry dan? Mooi gevra. Nee, tannie Dot het gesê ons kan aandele afbetaal vir haar. So jy weet, ons het aandele afbetaal aan haar. Okay. En wanneer het jy besluit dis wat jy wil doen? Wel, ek wou definitief nie vissies verkoop het en slange gevoer het nie, nê. Maar jy weet, as 'n ou desperaat is en jy het nie werk nie, dan, jy weet, klink enige werk klink na 'n goeie werk en jy weet, nie snaaks nie. Ek sou ook nie vir myself 'n werk gegee het nie. Ek het uit skool uitgekom, nie geswat nie. Ek het, enigste besitting wat ek het, is 'n Peugeot 206 wat ek ook die helfte vir die bank geskuld het. Ja, geen kwalifikasies nie. Ek het gras gesny en toe het ek my eie gras gesny en toe het ek in Engeland gewaiter.